Ja, ons is nog by die kardio afdeling, die hartsake. Vandag die vorming van die hart. In Markus 10, ons al by herhaling nou gesê, Johannes en Jakobus, wat deur Jesus seuns van die donder genoem word, hulle wou vroeër met vuur uit die hemel mense van 'n ander kerk verbrand, julle. Hier wil hulle in Jesus se parlement ministeriële poste hê, sommer net inhardloop. In albei gevalle sê Jesus, julle weet nie wat julle wil nie. Al wat wys is hulle harte. Ons word nie met geprogrammeerde harte gebore nie. Ons word in sonde gebore, ja, maar die sonde nie in ons nie. Elkeen het 'n 100% kans om deur goed en kwaad beïnvloed te word. Elke mens het sy eie wil. Ons harte word gevorm deur 'n samelewing, ouerhuise, skole, kerke, werk en woorde en gebeurtenisse, die visuele kom as saad en lê en kom groei in ons harte. Dit word 'n plant in my siel, denke in my emosies, dit word sigbaar deur my liggaam. Ek het gaan kyk wat sê die Bybel oor watter soort harte gevorm word. Hoe beskryf 'n mens dit? Daar is so plus minus 550. Ontspan. Ek gaan nie dit vir ons alles lees nie. Ek het 'n paartjies gaan uithaal. Hoor nou saam met my in 'n oomblik van absolute eerlikheid en openheid en kyk in te gee in jou eie hart. Die skrif waarheid kan ons stop, maar dan weer heel vorentoe vat ook. Kom ons kyk na 'n paar slegte skatte. Hy praat van bang harte. Hy praat van verharde, dubbele, verleibare, veragtende, lafhartige, versoekende, dwalende harte, trotse harte, ongevoelige harte, bedrieglik, onbedagsame, verblinde, woedende, eensame. Ek dink ons het dit. Dawid sê, toe hy in sy hart het, daar bid hy en hy sê, skep vir my, Here, 'n rein hart en 'n vaste gees. Jesaja 61 kom in oplossing. Hy, Jesus Christus, maak heel die gebrokene van hart om vrylating uit te roep. Ons is vry om mooi skatte te produseer. Goeie skatte. Kom ons kyk na 'n paar. 'n Hart wat kan vergewe. 'n Genadige hart. 'n Liefhe, 'n vrolike, getroue en 'n opregte, opmerksame hart wat gevorm kan word. 'n Ontvanklike hart, 'n gehoorsame hart, 'n nederige hart. 1 Petrus 5 vers 5 sê dat God weerstaan 'n hoogmoedige hart, maar gee aan die nederige hart genade. Wees 'n kandidaat vir genade. 'n Mooi, 'n groeiende en 'n vrugtevolle, luister, 'n musieklike dag. Jou hart hou van musiek. Luister mooi musiek, laat dit jou vrolike dag sal wees.